Ek wil weer 'n stukkie van 'n liedjie speel. Ek sal sien hoekom. Laat mens nie die hele liedjie speel nie, want ons gaan eintlik meer op die akkoorde werk. Daar gaan elke keer net twee akkoorde voorkom. Miskien onthou jy die liedjie, miskien was jy ook al een keer in jou lewe dapper gewees. Nou daar was blykbaar 'n dapper muis gewees. Ons begin in C. Ek speel met 'n capo op die derde fret. Jy kan hom oop snare speel. Speel 'n gewone C. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik nie. So ek begin in C en ek gaan na 'n G toe. Nou sê nou jy wil die liedjie met 'n D akkoord begin. Dan begin jy met 'n D. En dan gaan jy 'n A kry verder aan. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik nie. So daar gaan jy na die A toe. 'n D en 'n A. Sê nou maar jy wil die liedjie in E speel. Dan begin jy met 'n E akkoord en jy gaan na 'n B akkoord toe. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik nie. Moeilike ouetjie die B, mens speel hom nie so baie nie. Wel later op 'n stadium begin jy hom seker meer te speel. As ons in F begin, gaan die volgende akkoord 'n C wees. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik nie. Soos F en C. 'n G kan jy hom ook laat inbegin. Dan gaan hy na 'n D toe. G begin ons. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik nie. So dit was 'n G en 'n D. Die laaste een is 'n A waarin jy gaan begin en mee begin speel en die volgende akkoord gaan 'n E wees. So jy het 'n gewone A. Ek's 'n dapper muis, kyk hoe stap ek deur die huis en daar's niks waarvoor ek skrik nie. Nou sal jy vra, hoekom moet mens so maak? Hoekom moet mens 'n liedjie sommer so speel? Wel, dis eintlik oefen. Dit is hoe jy akkoorde gaan agterkom wat by mekaar hoort. Ons het 'n C gehad en 'n G. Dis 5 note van G, van C af. Jy kry 'n C, D, E, F en G. Is die vyfde noot van C af. Dan het ons gesê ons gaan 'n D mee speel. Na 'n A toe. Die A is ook 5 note van die D. Dan begin ons in 'n E. 'n E gaan na 'n B toe. B is 5 note van E af. Ons gaan na F toe. 5 note aan, kry jy 'n C. Ons gaan na G toe. En jy kry 'n D. D is 5 note van G. Jy kry 'n A en 'n E akkoord. E is 5 note van A af. So as jy dit so wil afskryf vir jou om 'n bietjie mee te oefen, speel met 'n C, gaan na G toe met 'n D en 'n A en E na B toe, F na C toe, G na D toe, A na E toe. En dan het jy sommer al klaar heelwat aan jou akkoorde gewerk.